Hoofnuus vanaand. Waterkenners waarsku dat Suid-Afrika binne die volgende 5 jaar geen veilige drinkwater gaan hê indien daar nie dringend opgetree word nie. Nog 133 vermeende slagoffers van mensenhandel op die N1 in Limpopo voorgekeer. En die gewilde Plet Rage Makiti in Plettenberg Bay nou 'n volwaardige fees. Dis tyd vir die nuus om 7:30. Goeienaand. Soos wat vroeër verwag is Dan Marokane as Eskom se nuwe uitvoerende hoof aangestel. Marokane volg André de Ruyter op, wat einde verlede jaar bedank en sy pos in Februarie vanjaar ontruim het. Hy het van tevore by Eskom gewerk as groephoof van kapitaal en is tans uitvoerende hoof van die suikerfirma Tongaat Hewlett. Hy is in 2015 saam met 3 ander senior amptenare geskort nadat hy standpunt ingeneem het teen bedrog en korrupsie. Marokane het 'n graad in meganiese ingenieurswese, 'n M-graad in petrochemiese ingenieurswese en 'n MBA. Suid-Afrika gaan binne die volgende 5 jaar geen veilige drinkwater hê indien die gehalte daarvan nie onmiddellik verbeter nie. Dit is die ferm waarskuwing van waterkenners. 'n Nuwe verslag is van dese week deur die minister van Water en Sanitasie vrygestel wat 'n beroerde prentjie skets van die gehalte van drinkwater en infrastruktuur in die land. Die burgerlike organisasie Watercan eis aanspreeklikheid oor die konstante watertekorte weens swak leierskap en min tot geen instandhouding aan belangrike infrastruktuur nie. Really, Hammanskraal is disgusting. We are in a very, very critical situation. Die uitbreek van kolera vroeër vanjaar, waarvan Hammanskraal in Gauteng die episentrum was, het die verlammende probleme in die waterbehandelingsproses op munisipale vlak ontbloot. Die bloudruppelverslag, wat die kwaliteit van drinkwater monitor, was baie negatief. The blue drop, green drop, and no drop reports released by the Department of Water and Sanitation show a deterioration in the quality controls in the water and sewerage systems across the country. Watercan believes it is indeed a crisis. 46% of drinking systems don't comply with microbiological standards. 67.6% of wastewater treatment works are failing, and 47.4% of our water is lost or unaccounted for. Die verslag toon dat water in die metro's van 'n beter gehalte is. Kleiner dorpe en plattelandse gebiede is nie so gelukkig nie. In 2014, the last time we did the assessment, we found that 5% of water supply systems in the country didn't meet that World Health Organization standard of having 97% of their tests meet the standard. But that has worsened to 2023. It's now 46% of the water supply systems didn't meet that standard. Ingevolge die grondwet is munisipaliteite wetlik verplig om veilige, skoon drinkwater aan inwoners te voorsien, maar byna die helfte van hulle doen dit nie. Swak bestuur, 'n gebrek aan besteding aan infrastruktuur en die min gekwalifiseerde waterkenners het die toedrag van sake verder versleg. Terwyl die verslag 'n donker prentjie skets, het kenners die departement se deursigtigheid geloof. Half the municipalities in the country, you can't drink water safely. That's absolutely unacceptable. So congratulations to the minister for biting the bullet and telling the people what we all suspected, but is now confirmed. Half the municipalities, and it's the poor rural municipalities mainly, you can't trust the water to be safe. Leiers van die Tshwane munisipaliteit werk saam met die nasionale regering om sake reg te ruk, maar vir baie inwoners van Hammanskraal is dit eenvoudig te min te laat. Even if we don't drink the water, we are using it to cook and we are bathing with it. And the water is not clean, it's unhygienic. Our mayors in here around Hammanskraal, they are not taking us serious. They are always telling us they will deliver the water with trucks, but that truck come once in a week. Minister Senzo Mkhunu gaan na verwagting volgende jaar waterwetgewing in die parlement ter tafel lê. Dit sal munisipaliteite in staat stel om bekwame diensverskaffers aan te stel wat skoon gehalte drinkwater aan gemeenskappe kan voorsien. 'n Groep vermeende slagoffers van mensenhandel
onder wie 73 kinders en 60 volwassenes van Zimbabwe, is gisterand op die N1 buite Polokwane in Limpopo voorgekeer. Die groep is in 'n konvooi minibus-taksies vervoer. Die grensbestuursowerheid het ook verlede week 42 busse by die Beitbrug grenspos voorgekeer met kinders wat nie deur volwassenes vergesel is nie. Die vermeende slagoffers is na die Polokwane polisiekantoor geneem vir ondervraging. Hulle gaan na Zimbabwe teruggestuur word aangesien hulle nie wettige dokumente het nie. We have intercepted about 10 taxis along the N1 highway towards Pretoria. It was just outside Polokwane here. So we have actually processed over 133 victims of suspected human trafficking. These include children and adults. Die bestuurders van die minibus-taksies word ondersoek. We still need to establish where the drivers are coming from, but we have noted that the taxis that are outside the parking here by Polokwane Police Station, their registration numbers are that of L, which means they are from Limpopo, some of them, and others are from Gauteng. So we will definitely establish if the registrations does exist. Die polisie het intussen op die voertuie beslag gelê en ondersoeke duur voort. Adjunkt president Paul Mashatile sê 'n etiese staatsdiens met eerlike amptenare sal baie help in die stryd teen korrupsie. Mashatile het 'n toespraak gelewer ter herdenking van internasionale teen-korrupsiedag by Unisa in Pretoria. Hy sê dit is belangrik dat die regering nooit moeg word vir die stryd teen korrupsie nie, want dit sal baie Suid-Afrikaners se lewens verander. Demokratiese bedeling die nuwe stryd genoem waarmee Suid-Afrika worstel. Today, after all revelations up to the Zondo Commission, we realize that the biggest challenge we face is corruption. Apartheid was a minority rule that took from the majority and gave the minority. And corruption is a minority rule that takes from the majority and gives to the minority. Mashatile het korrupsie as selfsugtig en onbedagsaam beskryf en sê meer moeite moet gedoen word om 'n etiese staatsdiens te skep wat deur eerlike amptenare beman word. A possible cure for immoral and unethical conduct in the public sector and the prevention of corruption is to create a culture of public professionalism, building an efficient, capable and ethical state free of corruption remains our top priority. Ten spyte van die uitdagings om korrupsie te beveg, sê Mashatile die regering rus nie op sy lauwere nie. Hy doen 'n beroep op gewone Suid-Afrikaners om korrupsie aan te meld. Whistleblowing is an essential weapon in the fight against corruption. However, it is more important that we develop strong mechanisms or strategies to ensure that whistleblowers are protected from victimization, from prejudice, or even assassinations. Die geleentheid was 'n samewerking tussen Unisa, die Staatsdienskommissie en die kantoor van die Verenigde Nasies in Suid-Afrika. Die president van COP28, Sultan Al-Jaber, het die byna 200 lande by die beraad aangemoedig om uit hulle gemaksones te beweeg en ooreenkomste te bereik voor die 2 weke lange beraad op 12 Desember eindig. Die beraad is nou in die fase waar die taaiste onderhandelings plaasvind. Minstens 80 lande eis 'n ooreenkoms wat uiteindelik die gebruik van fossielbrandstowwe sal beëindig. Fossielbrandstowwe word as die hoofbron van klimaatsveranderingsvrystellings beskou. In 3 dekades was die toekomstige rol van die brandstowwe nog nooit in die soeklig nie. I need you to step up and I need you to come out of your comfort zones. And I kindly ask you all to be flexible and to truly and genuinely engage in our deliberations and discussions. In the next 5 days, we have the potential to deliver a paradigm shift that can define global economies
and our future, and put the most vulnerable in the center of climate action. Let us build on that success for an unprecedented outcome in the global stocktake decision and all other mandates. Together, we have surprised the doubters and inspired the optimists. Let this COP be remembered as the collective COP, a COP that changed the game, a COP that did transform how COPs are conducted. Let's please get this job done. Welkom terug. Verskeie regeringsagentskappe en burgerlike organisasies het na die parlement in Kaapstad opgeruk om te betoog teen die hoë vlakke van geslagsgeweld in Suid-Afrika. Die betoging val saam met die 16 dae van aktivisme veldtog teen die geweld en staan bekend as die Orange Awareness optog. Staatsdepartemente en ander organisasies het kragte saamgesnoer en verenig in hul pogings om positiewe verandering teweeg te bring. Ons het hierdie optog gedoen om te wys dat ons as die regeringsorganisasies is in solidariteit teen die geveg teen gesinsgeweld teen vroue en kinders. En ons wil ook 'n beroep doen op ons gemeenskap om hande te vat saam met die regering en saam met die polisie om seker te maak dat ons hierdie geveg teen gesinsgeweld hok te slaan. Now here in the Western Cape, we've got 45,689 applications of domestic violence that came into being from April to September this year. So as you can see, it's a very high amount. So what we're trying to do is sometimes our victims find it difficult to in fact come into our courts. So we are, as the Department of Justice, we have a pilot site in Mitchell's Plain where we have an online domestic violence application system that we're piloting in the country. Die regering sê hy kan nie die stryd teen geslagsgeweld alleen voer nie. It's not enough to just put laws because people continue to rape women, to kill them, to ban them, to cut them into pieces, even after somebody else would have been taken to jail. So there's a societal issue that we must attend. The mindset of society has got to change. And I've referred to it as the RDP soul of the mind, so that society must begin to attend to this. Mense van alle vlakke van die samelewing word gevra om standpunt in te neem ten einde die ewel uit te roei. Die Oos-Kaapse Drankraad in vennootskap met verskeie belanghebbendes het die feestyd bewusmakingsveldtog teen dronkbestuur op die R61 in Lebode van stapel gestuur. Die veldtog wil verseker dat padgebruikers hulle daarvan weerhou om onder die invloed van drank te bestuur. Die raad meen dronkbestuur dra by tot te veel padsterftes, veral oor die feestyd. Die doel van die Oos-Kaapse Drankraad en verskeie wetstoepassingsagentskappe is om 'n veiliger feestyd op die provinsie se paaie te verseker. Die Departement van Binnelandse Sake neem ook aan die veldtog deel. We are conducting this campaign together with South African Police Services, Municipality Traffic Department, to come and talk and plead with the motorists that they should not drink and drive because that results in fatal accidents. And also, we're also pleading with the pedestrians not to actually drink and move around the highways. Rondloperdiere wat tot padongelukke bydra, is ook 'n probleem. Gemeenskappe word gevra om na hulle diere om te sien. If they are found to be on the road, we simply take them to the pound, wherein we charge them a fee. Tydens 'n padblokkade is 9 ongedokumenteerde immigrante deur amptenare van Binnelandse Sake in hegtenis geneem. Motoriste en pendelaars meen, veldtogte soos hierdie is noodsaaklik om paaie veilig te hou. Myself as being a doctor, you know what, mainly this time of December festive time, we have so many accidents.
Die drankraad het ook beloof om toe te slaan op onwettige shebeens, veral die in landelike gebiede. Die Namakwa munisipaliteit op Springbok in die Noord-Kaap sê hy hoop om inwoners teen beurtkrag te beskerm met 'n projek wat bykomende groen energie wil herlei. Diegene wat hernubare energie opwek, sal dit nou kan verkoop aan mense wat nie kan bekostig om hernubare energie by hulle huise of ondernemings te installeer nie. Kaapstad het 'n soortgelyke program. Hernubare energie moet hê vir diegene wat dit kan bekostig met nasionale beurtkrag wat steeds voortduur. Maar dit is 'n duur storie. Dit is baie duur, maar gelukkig het die regering ons inisiatiewe nou vir ons gegee, belastingkortings en al daai tipe dinge. So dit maak die som daarom 'n bietjie makliker. Baie wek meer op as wat hulle kan gebruik. Die Namakwa munisipaliteit het 'n handelsplatform ingestel vir daardie inwoners en ondernemings. Hulle kan die elektrisiteit aan die munisipaliteit verkoop, wat dit op sy beurt aan ander wat op die platform geregistreer is verkoop. Jy produseer altyd 'n bietjie ekstra krag. Nou daai krag gaan op hierdie stadium verloor in die stelsel. So wat ons nou gaan doen is ons stoot van daai krag terug in die grid in. Aan die einde van die dag, die munisipaliteit is besig om te onderhandel vir 'n tarief om ons terug te betaal. Dink ek onder 200 megawatt is, hoef hulle nie by nerse te registreer nie. Op hierdie stadium oorweeg ons 'n prys van R1 om in te koop en dan potensieel te verkoop aan ander kliënte vir R1.20. So vir 350 ondernemings en inwoners maak reeds deel uit van die handelsplatform. Die munisipaliteit is die trader en die eienaar van hierdie unieke sagte ware wat nog nooit bestaan in Suid-Afrika en dit dan ook bestuur. Die munisipaliteit sê hulle oorweeg dit om batterye naby substasies te installeer, sodat diegene wat deel vorm van die program ononderbroke elektrisiteit kan hê gedurende beurtkrag. Ulrich Hendriks, SABC nuus, Springbok, Noord-Kaap. Duisende matrikulante het weer die afgelope week op Plettenberg Baai in die Wes-Kaap toegesak vir die jaarlikse Plet Rage. Die geleentheid het nou 'n volwaardige fees geword. Dit is 'n viering van die einde van die matrieks se hoërskoolloopbaan en lui hulle studente of werkslewe in. Vir die afgelope 23 jaar is Plet Rage 'n oorgangsokasie vir jong volwassenes. Die einde van een hoofstuk in hulle lewe en die aanbreek van die volgende. Dit het begin as 'n reeks partytjies, maar is nou 'n volwaardige musiekfees. Well, we're fortunate enough to set up this incredible venue right on Central Beach. We host multiple artists. We had Zakes Bantwini play for the Ragers 3 nights ago. It's probably one of the most incredible dance floors we've ever had. We also run another event space called Cocoa Valley, which is our evening festival space. And we've got 2 different dance floors there and about 30 different performers. Definitely the night events. They were so much fun. Just chilling with friends, drinking, having a blast, listening to music. It's just chill. It's a vibe. Plet Rage is ook 'n groot hupstoot vir die plaaslike ekonomie. Baie van hierdie jong volwassenes is die kinders van diegene wat die fees dekades gelede bygewoon het. Organiseerders hoop dat dit 'n oorgangsritueel sal bly vir die komende geslagte. Tanya Krause, SABC nuus, Plettenberg Baai in die Wes-Kaap. En nou vir 'n kort samevatting van die dag se markaanwysers. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Maart gestyg. Witmielies kos R4.368 per ton, dit is R48 meer. Koring kos R5.967, wat R29 per ton meer is. Die prys van sonneblom is R9.407 of R5 meer. En soja kos R9.197 per ton, dit is R65 meer.
Tian Pretorius is die enigste nuwe speler in die Blitsbok-groep vir die tweede ronde van Wêreldrugby se Sevensreeks in Kaapstad die naweek. Pretorius vervang die beseerde Christie Grobbelaar, wat verlede naweek deel was van die C4de span in Dubai. Die Suid-Afrikaners sê hulle wil voortbou op hulle sukses in die woestyn. Die Blitsbokke het die nuwe seisoen op 'n hoogtepunt afgeskop. Hulle het gevaarspanne soos Nieu-Seeland, Australië en Fiji geklop, voor hulle 'n 5de agtereenvolgende Dubai-kroon gewen het. Die Suid-Afrikaners meen hulle is na 'n moeilike seisoen weer op die regte pad. Ek dink as die span se die attitude van die span, ek dink is the positive attitude, niks negatief, goed wat in die span is, ek dink almal op dieselfde bladsy, soos ons kultuur is dit baie goed nou van laas as aktief was, daar's baie beserings, nuwe spelers ingekom, maar ek dink die span is goed nou met die kultuur en ek dink dis die ding wat ons dryf. Die Blitsbokke het die beker in die moederstad laas in 2015 gelig. Hulle is gretig om die land trots te maak. Danksy die ervaring van seniorspelers in die groep, weet hulle hoe om die naweek te benader. Ja, nee, ek het nou oor die jare besef die eksterne faktore vat baie energie uit jou uit en dit vat bietjie meer uit die manne uit en die spanne uit. Dit is dinge wat nie nodig is wat in 'n sirkel en toe kom jy waar die manne hoef aan te dink. So ek dink ons sal moet in alles binne die sirkel ons sal moet fokus op die dinge wat ons wil doen onder mekaar in die span en ons sal moet beklei van mekaar op die veld soos laas ook beklei van mekaar en dan sal dinge mooi loop in die naweek. Suid-Afrika begin sy veldtog in groep A môreoggend om 10:11 teen Groot-Brittanje. Daarna wag die VSA om 2:15 en dan Ierland om 20:08 môre aand. Die vrouespan gaan in groep C teen Frankryk, Kanada en die VSA uitdraf. Liesel Olivier, SABC Nuus. En daarmee moet ons groet. Totsiens.